Daar kom staan hier onder by my. Oom Wikus, dis vir my 'n groot voorreg om 'n man van jou ouderdom vandag hierdie doopwater te laat gaan. Nee, dankie. Ek waardeer dit ook. Dis 'n eer, dis 'n voorreg en ek wil en ek moet voordat ons gaan, want jy is glad nie gedwing nie. Die Gees het jou gelei om dit te doen. Daar sê. En nou gaan ek sommer vir elkeen van julle doopkandidate wys, dan gaan ek jou vra om jou hand so oor jou hart te sit, jou neus toe te maak en dan gaan ek jou hand hierso support en dan gaan ek jou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en ons gaan heeltemal in die water. Nee, daar mag niks uitsteek nie, nee. Prys die Here. Okay, kry vir jou reg. Oom Wikus, moet ek net hier mooi vastrap lekker. Ja, hierdie ding is glad. Okay, in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees doop ek jou nou. In Jesus naam. Halleluja. Baie dankie. Dit is 'n groot eer. Dit is vir my 'n voorreg. Baie dankie. Baie voorreg dat ek jou help hierso. So net pas op vir hierdie trapie. Sorry julle, ek het nou nie gedink dit gaan so. En nou hierdie water op die vloer. Nee, nee worry, jy moet net nie val nie. Nee, ek sal nie. Dis al. Nee worry oor die vloer. Ek net die ergste water in die hand van my. Maar dan, dis kom ek gepraat, ek kom my voor. Ek weet nie hoekom ek Hy dit het sal nie. Ja. Die trappies is nog. Wie is volgende? Is dit jy? Daar sê. Ja. Kom. Dis my jou hand. En kus. Trap maar lekker stadig. Waar onder se trap is nog een trap. Ja, dis wat ek Prys die Here. Nou ja. Madeleine, jy gaan nie deur die doopwater omdat jy gedwing is met iemand nie. Dis jou eie besluit. Prys die Here. Dis 'n groot voorreg. Daar sê. Ben jy 'n bietjie spaarpal? Ek gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ah, sê. Ons is baie lekker aan mekaar. Prys die Here. Ja, ja, kry maar vir my help ons so oor. Ah, dankie seun. Daar sê. Lulet, gaan jy volgende. Is jy okay met daai? Ja. Daai butterfly wat ons gaan nat maak daar op jou kop. Ja, maar Arabella het hom gegee. O, daar sê. Luister. Daar sê. Lekker diep in die water, né? Ja, wel. My suster, lekker. Ons doop jou nie vandag omdat jy gedwonge is nie, ons doop dit omdat jy in die Heilige Gees geluister het en glo, né? Kom ons doop jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Lekker, prys die Here. Dit is vir 'n groot eer, 'n groot voorreg. Dis reg. As hy hoe meer ons doop, hoe lekkerder word die pad. So, die wat nie gekom het om te doop nie, jy kan by jou skoentjies uittrek as jy graag sou wil, né? Onthou nou, hierdie gaan nie net oor die doopkandidate wat ons gekry het nie. Enige een, as jy hier in jou hart voel nou dat die Here jou oortuig om gedoop te word, doen dit asseblief. Prys die Here. Daar sê. Ek bedoel, jy loop lekker hier af, né? Waarom is dit voorreg? Dis 'n eer. Hoeveel jaar wag jy al vir hierdie dag? Dis al 58 jaar. So goed. Hè? Is die Here nie awesome? Prys sy naam. Jy word nie gedoop omdat jy gedwing word nie. Jou vrou het nie 'n baseball bat by die huis. Ja. Nou, sê. Nou ja, kom ons doop jou. Ek staan net so 'n bietjie voor en jy is 'n bietjie langer. Dan gaan jy doop nou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Halleluja. Prys die Here. Dan sê Liske. Hier is 'n groot voorreg. 'n Groot voorreg. Nee, jy klim sommer aan die kant af. Ek sê vanoggend vir Antoinette, hoe lank ken ek nou al vir Liske? Die heel eerste dag gesien op ons troue, kan jy onthou? Veel sê daar in die kerk, en sy sê, jy is seker Chris, né? Dis so, ja. Dis nou 13 jaar. Kyk nou. En nou het ek die voorreg om hierdie te doen, maar dit is 'n groot voorreg. Ek het nooit gedink hierdie gaan gebeur nie, né? Jy is nie gedwongen nie, jy moet om jou hart so vol prys die Here. Nou kom ons Doop jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Prys die Here. Middag. Halleluja, prys die Here. Veronique. Dan roep ek jou sommer uit. Ek sien jy staan daar aan die kant. Wel, daar is nog 'n trapie hier. Styg. Groot voorreg. Vir jong ouderdom, regte besluit geneem. Prys die Here. Kom ons gee vir haar lekker hande. Jy doen dit nie omdat jy gedwong is nie, jy doen dit omdat jy nodig is. Mond reg. Wees toe, doop ek jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Prys die Here. Daar kyk. Wonderlik. Reg. Daar sy. Wie is volgende? Nog iemand? Daar sy. Af en toe vergeet ek van die manne. Die mense daar, net so kyk. Ek het al mooi deur. Die water is lekker, né? Sê gou vir die ouens hier buite hoe lekker is die water. Die van julle is nog nie gedoop nie. Prys die Here. Alles voorreg. Eer. Man, amazing. Stap in die regte rigting, nuwe begin. Prys die Here. Jy is nie gedwing om dit te doen nie. Jy het jou eie hart gevoel om dit te doen. Dis wonderlik, dis wonderlik. Ja. Ek doop jou nou, saam met so 'n bietjie vorentoe. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Sluit. Amazing, amazing. Nou ja, Angelique, groot getuienis vandag. Groot getuienis. Groot eer. Kyk net hierdie blydskap. Kyk hierdie blydskap van 'n vrou wat die Here begin dien. Amazing, né? Jy gedink daai dag toe hierdie ou daar in jou huisie instap, dat hy die een is wat jou gaan doop nie, né? Amazing, né? Dis 'n groot eer. En dis 'n groot voorreg vir my om jou te doop vandag. Jy doen dit omdat jy uit jou eie wil dit doen, nie omdat jy gedwonge voel nie. Want die Gees in jou hart gedra het. Is dit nie lekker nie om 'n kind van die Here te wees? Sy prys die Here. Nou ja, kom ons doop jou. Sit daai hand op vir my dan. Gaan jy dit doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. My. Goed is, kom ons druk. Baie dankie. Dis wonderlik. Is daar nog iemand oor? Ja, Sarah. Daar sy, Sarah, waarom vergeet ek van jou? Daar sy. Jy wil net vir jou hand, net so in die kuis, die trappe. Daar nie vir jou. Daar sy. Waar is sy moeder? Is dit nie mooi nie? Ha? Is dit nie 'n voorreg? As jou kinders die Here dien, is jy die gelukkigste ouer wat daar seker kan wees. Né? Dis 'n voorreg. Al die pad van waar af? Bosveld. Kyk nou net. Dan kom jy, laat ons jou deur die doopwater sleep. Prys die Here. Jong mense, dis altyd 'n voorreg en elkeen van ons gaan vandag hier uit met 'n getuienis. En die vrymoedigheid om almal anders aan te raai en te sê, weet jy wat, dis die regte ding om te doen. Nou, prys die Here. Jy is nie gedwing nie. Doen dit in jou hart so. Prys die Here. Nou ja, stap eens 'n bietjie vorentoe. Ons gaan jou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ah, so. Lekker. Is dit ook gedoen, hè? Prys die Here. Is daar nog iemand? Niemand nie? Die water is lekker. Ek is al gedoop. Maar kan ek weer kom? Enige tyd. Enige tyd. Kom nie. Die kollekte. Kom nie. Hoekom nie? Ek moet my skoene uittrek, hè? Los. Luister. Ruik my 'n ander handdoek asseblief. Die water is heerlik. Nou hierdie suster wys nou vir ons dat jy kan jou mind change, hoor. So as daar enige iemand asseblief, vat die vrymoedigheid. En jy pas toe. Asseblief nie. Lekker. Ek wil dit saam met Ja. Ja, sê. Wonderlik. Goed. Ek wil net sê jy trap. Jy trap jy mis. Wat een hier? Daar sê ja. Dis 'n voorreg, dis 'n eer. Iemand wat nou net weer besluit het om weer deur die doopwater te gaan. Wie weet vanmôre, bekering is nie 'n eenmalige ding. Dis iets wat ons elke dag moet doen. Dis 'n omkeer wat ons elke dag moet doen om te sê, Here, vandag keer ek weer terug na U toe. Prys die Here, dis 'n voorreg, dis 'n eer. Nou ja. Daar het jy daar so sit. Doop in die naam van die Vader, die Seun, God en die Heilige Gees. Dis goed, hè? Ja. Blessings, dit is voorreg. Dis daar nog 'n trap. Ja, sê. Nog iemand? Voor ek uitklim? Soos 'n extra een. Dat is 'n extra een. Nog iemand? Niemand? Jolene kom vir jou nou. Jolene kom staan hier by jou pa. Nie skaam nie, kom. Hierdie kind wil so graag gedoop word. Van ons eerste doopdiens af. Sy staan hier waar. Weet jy waar? Is dit liewe Jesus wat in jou hart vir jou sê jy moet gedoop word? Kom ons gaan. Trek jy jou skoene uit, ja, mamma? En vat ons hierdie jong dametjie deur die doopwater. As oupa jou weer moet doop vorentoe, dan doen ons dit weer 'n keer. Ons is nie bang nie, né? Prys die Here. En jy? Wil jy ook gedoop word? Daar is sy, prys die Here. Kyk nou net. Kyk net hoe is die kinders 'n voorbeeld vir ons ou mense, né? Prys sy naam. Maar ja, ons gaan vir haar hier die water vat. Dan gaan ons vir jou, jy kan so lank jou skoentjies uittrek daar, gee vir haar. Dat is goed. Lekker, né? Nee, nie swem nou nie. Staan net so. Staan jy nou? Ons is so kort. Okay. Nou ja, dis 'n voorreg en dis 'n eer. En die rede hoekom ons onsself laat doop, is omdat ons Jesus se voetspore volg. En van vandag af gaan die ou Jolientjie dood in haarself en sy staan op. Die oomblik as ek jou onder hierdie water insit en jy kom weer op, as jy 'n nuwe mens in Christus Jesus. Né? Jy mag nie meer stout wees nie. Jy mag nie meer terugpraat nie. Jy moet net soet wees, né? Okay, ons kyk. Maar ek net soet wees, soos alle mense wat dit so. En jy doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Prys die Here. Dis 'n voorreg, nou ja. Dus ek dink ek gaan die hele tyd hier binne bly. Nou vir die van u wat nou Vader moes gaan, rus maar weer, hoor. Vir die van u wat nou gedoop is en nie 'n sertifikaat ontvang het nie, ons sal dit regmaak. Ons sal volgende Sondag vir julle sertifikaat uitdeel. Jy weet hoekom jy gedoop word? Jy weet dis die regte ding om te doen. Niemand het jou gedwing om dit te doen nie. Jy voel in jou hart jy moet. Dit is wonderlik. Jy wat 'n groot voorbeeld kan jy wees vir jou maatjies in die skool. Om te kan sê, ek gedoop in die naam van Jesus Christus. Omdat ek 'n beter mens wil wees, omdat ek my sonde bely, omdat ek van nou af 'n soet dogtertjie gaan wees. Nee. Okay, kom ons doop jou in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees. Sy gaan sommer self af. Daar was een trapie daar sy. Is reg. Daar sy. Nog iemand? Nobody? Julle reg, almal?